Pragtige een-man woonstelletjie. Ek was regtig verbaas. Ek was aangenaam verras toe ek dit sien. En hier is 'n klein kombuis en hier's 'n badkamer en as jy hier sit, uitsig op die bos en volledig geteëlde vloer, Eskom elektrisiteit. Ek wil nie Eskom elektrisiteit nie, maar hier is elektrisiteit. Hier woon op hierdie stadium iemand. Dit lyk my hier is 'n hond. Hier was 'n hond in die huis gewees. Klein kombuisie en dis lekker koel hier binne, want dit is hier met die bome en moet jy net sien, wat dink jy? Wat kry jy as jy hier sit? Jy kyk hierop uit en jy dan dis regtig mooi. Ek hou van wat ek hier sien. Dit is volledig eco landgoed. Dit is eco-vriendelik. Dit is ek hou net van wat ek hier sien. Mooi tuin. Dit lyk nou wel asof 'n bietjie dood is, maar dit is omdat dit is 28 Oktober 2024 en dit nog nie gereën. So gewoonlik hierdie tyd van die jaar het ons al 'n paar daar was al 'n paar druppels gewees. Maar is nog droog. Hierdie huisie het 'n lekker rietdakke en hier rondom my, as jy hier so sou kyk, hier is 'n byekorwe. Dit is maar van die bye wat dis maar van die bye versamel maar van die blomme en van die wat hier in hierdie omgewing groei. So,